Nee, ek het nie seker kom ons praat taalervaring nie, maar ek sal vir jou sê, in terme van volhoubaarheid, een aspek, een van ons, kom ek praat van iemand, ons slagspreuk is kultuur, natuur, plesier. En dit so vervat ook soort van ons bestuursbenadering. En ons het 'n 101 hektaar grond in 'n bewaringsgebied. So ons het diere, ja, ons weet net nie waar hulle altyd rondloop nie. Ons moet gereeld indringe plante verwyder en so aan. En een middag laat kry ek 'n oproep, ek moet dadelik kom. Want hulle het nou twee tierwelpies gekry in ons restaurant. Toe ek nou daar kom, toe sit twee maskeljatkatte. So kyk, ons het die gees van Jan van Wyk wat in die vorm van 'n Kaapse kobra hier rondloop en so aan. So ons en ons dis 'n bewaringsgebied. So dit is, mense besef dit nie altyd as die monument besef nie. Hulle dink dit is 'n park en so, en dit is eintlik geleë op 101 hektaar wat volgens die bewaringswetgewing bestuur moet word en volgens die verskillende brandregulasies en wetgewing en so, ja.